die Here hoekom ons hier is. Die psalmdigter skryf, die Here is my vesting, die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien. Soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer als wat lewe, prys die Heer. Die hele skepping sing nou saam, alles wat lewe, roem sy naam. Die Here is my vesting, die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Ek groet u vanoggend in die naam van die Here wat vir ons sal sorg, die Here wat vir ons 'n vesting is, die Here wat soos 'n pa sorg vir ons, sy kinders. Ek groet u ook in die naam van sy seun, Jesus Christus, en in die naam van die Heilige Gees. Nou ja, ek het liedere gekies wat eintlik ook maar pas net by die tema en wat vir ons baie mooi aansluit by die boodskap van vanoggend. Die eerste een is prys die Heer, dit wat ek nou net gelees het, is die woorde van ons eerste lied. Dit gaan oor God se vrygewigheid teenoor ons. Die tweede lied wat ons gaan sing is Groot is die Heer. Dit is sommer net 'n lied wat sê, joh, God is so groot en hy is so goed vir ons. En dan die derde lied, die baie bekende Goodness of God. Daar gaan ons oor in aanbidding. En ons gaan die Here aanbid met die woorde, Here, u was so goed vir my, 'n leeftyd lank. Your goodness is running after me, wat natuurlik verwys na Dawid, wat sê, Here, u goedheid en u guns, agtervolg my, dit volg my, elke dag van my lewe. Kom ons staan, dan sing ons saam.
Soos ons sit, kom ons sluit die oë. Here, ons dankie dat ons u kinders kan wees. Ons dankie dat ons vandag by u voete kan kom stil sit en u kan ontmoet. Here, ons dankie dat ons u kan loof en kan prys en dat daar niks is tussen ons nie, Here. Here, ons dankie. Here, wanneer ons nou in die woord wil wandel, vra ons dat u huis nou met ons elkeen 'n afspraak sal hê, met ons sal praat, dit op ons harte sal neersit, dit wat u vir ons spesifiek vandag wil sê. Here, ons harte is om u te hoor, en nie net te hoor nie, Here, maar te reageer daarop. Om gehoorsaam en getrou u te volg, wanneer ons hier by hierdie deure uitstap vandag, Here, omdat u vandag vir ons iets op ons harte geplaas het. Here, mag ons u ontmoet, mag ons u hoor, mag ons luister en mag ons reageer. Here, praat met ons, want ons wil so graag na u luister. Amen. Ons begin weer vandag met 'n nuwe reeks. Ons het nou klaar gemaak met Paasnaweek en ek hoop dat julle saam met ons gereis het en ergens in die proses kon stil wees. Dat die kruise gebeure wat nie stil is nie met jou so gepraat het dat jy dit kan anders maak nou as om in hierdie wêreld in te gaan en te gaan baie loudly proclaim dit wat Christus op jou hart geplaas het, dat hy jou Here is. Nou wag ons vir 50 dae tot en met Pentekost, met Pinkster. Dis 50 dae wat ons nou tussen hierdie tye het, waarin Jesus op aarde rond beweeg het, waarin hy met mense gewerk het en waar hy nog steeds vir hulle geleer het. Hierdie 50 dae wat hy hierdie tyd gehad het om vir hulle te sê, hierdie is wat ek vir julle droom en wat ek vir julle beplan, wat die goeie nuus is, maak seker julle vat dit nou vas. Hierdie laaste tydjie. En ek sou 'n bietjie huiwerig vir vanoggend se begin van hierdie diens in hierdie nuwe reeks, want ek weet sodra ek sê waaroor dit gaan baie van ons voel, nie alweer nie, nie nog nie. Die rede daarvoor is omdat baie mense voel dat die NG Kerk praat baie gereeld hieroor en dat ons veral nie daaroor moet praat nie, want dit raak lastig.
Ons kan oor enige iets preek oor die algemeen en Henk maak altyd die grap halwe oor 'n uur. Maar ek wil sê, nie net oor 'n uur nie, ons moet asseblief tog net nie praat oor geld nie. En ek is verskriklik jammer, want dit is nou waarin ons nou staan vir die volgende 5 weke, is dat ons praat oor, nie geld spesifiek nie, maar oor die hart wat agter dit sit, vrygewigheid. En ek wil jou uitnooi om nie nou vandag te besluit, jy gaan nie kom vir die volgende 4 weke weer nie, want ek beloof jou, dit is meer as net geld. Dis 'n hart en 'n ingesteldheid wat Christus vir ons vra, waarna ons moet kyk. En dit is nie net getrou aan wat die woord vir ons sê wat ons moet doen as ons kyk op ons preek nie, dis iets wat Jesus self gepreek het met sy mense. As jy kyk in die Nuwe Testament, gaan 16 van Jesus se 38 gelykenisse oor geld, finansies, om goeie rentmeesters te wees daarvan. Dit beteken elke 4de preek wat Jesus gepreek het ergens iets te doen gehad met geld, met jou treasures, met dinge wat jy op jou hart plaas en hoe jy daarvoor verantwoordelik is, dinge wat jy bymekaar maak, jou besittings. Elke 4de preek het Jesus gepreek oor iets wat daarmee te doen het. Nou as ons so gereeld gepreek het, sou ons baie groter kans gehad en of jy dit kon sê, julle mag nou met ons beklei omdat ons so gereeld daaroor praat. Maar ergens op 'n stadium begin ons as NG Kerk, sal ek nou skuld vat in die grootte, maar ons as geloofsfamilie en as leraars voel ons partykeer dat ons kry regtig soveel terugkritisering daarvoor dat ons praat altyd oor geld. En ons probeer regtig so ver as moontlik wegbly daarvan, want ons wil nie altyd roos kry nie. Dis nie lekker nie. En nou moet ek vandag hier staan en hierdie reeks begin en vir almal vir julle sê, dit gaan vir julle iets beteken. En julle moet asseblief weer terugkom. En julle moet asseblief nie net dit hoor nie, maar ook reageer daarop. Want dit waarna Jesus ons uitnooi vandag, wanneer dit kom oor vrygewigheid, is lewensveranderend. Nog belangrike inligting om te weet oor wanneer die Bybel praat oor finansies, jou besittings, die rentmeesterskap daarvan. 2350 verse in ons Bybel, wat 31109 verse is, gaan oor daardie tema. Dit beteken 8 tot 10% van die Bybel gaan hieroor. Om daaroor te praat is gesond. Daar is meer tekste in ons Bybel in die Nuwe Testament wat gaan oor besittings, geld, bestuur daarvan, as wat daar is oor hemel en hel. Daar is meer tekste wat daar gaan, wat praat oor jou finansies, jou besittings, wat jy daarmee doen en hoe jy dit behandel, in verhouding met God, as wat daar is oor gebed. Waarom is dit so? Mense dink dit is iets wat vir die wêreld bedoel is. Dit gaan nie vir God nie. Hierdie ding raas verskriklik baie. Kan ek iets anders gebruik? Ek hoop dit is nou beter, want dit pla my verskriklik dat hy so klap. Finansies en tyd en geld en jou besittings en dit wat jy daarmee doen en hoe jy dit doen, is nie net vir die sekulêre wêreld nie. En ek wil self sê, as ons sê ons wil nie daaroor praat nie, in die sekulêre wêreld praat ons verskriklik baie daaroor. Om ons kampvure, om ons braaivleisvure, wanneer ons saam met vriende is, om die etenstafel. Oral waar ons kom is ons gemaklik om met ander mense te praat daaroor. Maar ons wil nie in 'n geloofsomgewing daaroor praat nie. Want dan word ons skuldgevoelens meer. Ons wil nie daaroor praat nie, want ons raak ongemaklik, want mense vra ongemaklike goed, soos wat maak jy met jou geld? Doen jy 'n tiende? En dis dinge waaroor ons nie wil praat nie, want dis my sake. Dit het niks met ander mense uit te waai nie. En ek sal vir julle sê, kom ons gaan met daardie gedagte ook. Maar die probleem is, in geloof het ons partykeer nodig om met mekaar hieroor te gesels, sodat ons weet as ons op die regte pad. Jesus praat met sy disippels daaroor. Nie omdat hy wil hê hulle moet skuldig voel nie, nie omdat hy besig is om hulle te sê hulle doen alles verkeerd nie, maar die gedagte agter dit wat ons met ons gawes en ons talente, met ons skatte doen, is belangrik, want dit wys van ons iets van wat in ons hart aangaan. En daarom is dit nodig om gesprekke daaroor. En dit moet so 'n saak wees waaroor ons elke dag kan gesels, sodat dit nie 'n taboe ding word nie. Sodat ons gemaklik kan weet, hierdie is waarvoor ek verantwoordelik is en hierdie is waarmee ek dan verder gaan in die koninkryk van die Here daarmee. Vanoggend se tema is mandjies vol en hierdie hele reeks wat nou kom is mandjies vol.
Want ons wil graag hê ons moet kyk na die mandjies wat Jesus op die ou einde, toe hy vir die mense brood gegee het, was daar mandjies vol bymekaar gemaak. By elke keer wat Jesus uitgedeel het, kom daar mandjies vol terug, want daar is oorvloed. Daar is 'n vrygewendheid by Jesus wanneer hy vir mense gee. Een van die eerste verse in die Bybel begin by Genesis, en in Genesis 1 vers 28 sê dit God in Genesis het vir die mens al die plante van die aarde gegee om van te eet. Alles. God is in sy eie wese 'n vrygewige God. In Johannes 3 vers 16 sê hy, ek gee vir jou my seun. As ons nou wil praat oor vrygewigheid, om jou enigste seun te gee en sy lewe vir jou op te offer, dis vrygewigheid. Jesus sê, ek was ryk gewees en terwille van julle het ek myself arm gemaak sodat julle ryk kan wees in lewe en in oorvloed. God is 'n vrygewige God. Hy gee mandjies vol. En tog leef ons baie keer asof ons mandjies leeg is. Want as ons met mekaar praat daaroor en as ons in die wêreld begin bekommerd raak, dink ons mandjies is leeg. Ons dink daar is nie genoeg nie. In die sielkundige wêreld praat hulle daarvan van 'n skaarste mentaliteit. God leef in 'n oorvloedige mentaliteit. Hy gee in oorvloed, hy gee dat daar mandjies vol is. En wanneer ons dink oor wat het ons, dan dink ons mandjies is leeg. Ek het nie genoeg vandag nie. Ek wil graag nog hê. Ek's bekommerd, ek's gestres, ek's angstig. Want wat gebeur môre? En dis waarom ons deel van hierdie volgende paar weke gaan saam praat oor hoe lyk 'n God wat vrygewig is, in genade, in liefde, in trou, wat sy seun gee sodat ons kan lewe hê en oorvloed, en wat vir ons sorg. 'n Vrygewige God. Hoe lyk ons dan wat hom dien? Kan ons dan ernstiglik sê dat ons het nie genoeg nie? Dat ons bekommerd is dat hy hierdie keer ons gaan teleurstel. Dat ons nie gaan hê nie. En dis waarom ons praat oor vrygewigheid. So ek wil jou uitnooi, ons gaan vanoggend kyk na Matteus 6, vers 19 tot by 34. En ons kyk vandag spesifiek oor wat Jesus gesê het in een van sy eerste leringe, sy eerste preke op die bergrede. Een van die eerste kere wanneer hy regtig met 'n groot groep mense begin praat. En hy geleentheid het om oor alles onder die son te gesels. Dis een van die eerste goed waarmee hy begin praat om te sê, jy moet vrygewig wees. Jy moet jou hande oop hê. En dit begin so in Matteus 6 met die eerste vers. Ek gaan daai gedeelte oorlaat, want dit gaan spesifiek oor hoe sorg jy vir die armes? Hoe kyk jy na ander? En ek beloof vir jou vandag, soos wat dit vir ons vandag dalk bietjie krapperig is en ons voel soos ek wil ook nie hierdie boodskap kry nie. Die eerste geslag van gelowiges het ook so gevoel. En tog besluit Jesus, hierdie is wat jy nodig het om te weet. So ons kyk na Matteus 6 vers 19. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak, waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Wanneer Jesus hierso verwys na skatte, wys hy vir ons eerstens uit dat dit wat vir ons belangrik is, dit wat ons hoog ag, jou skat gaan dalk verskil van iemand anders se skat. Vir iemand wat nie 'n gesondheid het nie, is gesondheid die grootste skat wat jy moontlik sal kan vashou. Vir iemand wat nie kinders het nie, is om 'n kind in jou lewe te kan hê wat joune is, waarskynlik een van die grootste skatte. Maar as skatte vir jou vasgevang is in besittings en in geld en in dinge wat jy om jou kan sien, wat jy kan aanskaf en weggee, is dit jou hoogste skatte, sê vir Jesus vir jou, dit is al wat dit vir jou ooit gaan wees. Want jy gaan altyd wil meer hê en jy gaan altyd wil weggee, want dit is nooit die ding wat werklik vir jou vreugde gee nie. Dit waar jou skat is waar jou hart is. As ek dit in ander terme kan sê is, dit waar ons geld opsit, dit kan ons sien is waar ons skat is. Ons geld hardloop agter ons skatte aan. As ons kinders ons skatte is, dan betaal ons allerhande meer goeders vir hulle, goed wat hulle nooit eers nodig het, of eers eintlik wil hê nie, want hulle wil jou tyd hê, jou energie en jou liefde hê. Maar ons geld gaan heeltyd gaan na hulle toe. As ons besittings ons skatte is, gaan ons die hele tyd meer en meer besittings wil bymekaar maak. Groter huise hê sodat ons al hierdie besittings kan hê.
Ons geld loop agter ons skatte aan. Maar net so ook, ons skatte kan gaan na dit waar ons geld is. Ons kan dit bepaal. En Jesus sê vir jou, kies hierso op 'n wyse manier. Maak seker dat jy onderskeid gebruik om dit te doen. As jy God se koninkryk as jou skat sien, dan gaan jou geld soontoe gaan. Jy gaan daarop spandeer sodat ander mense die evangelie kan hoor. Jy gaan seker maak dat hulle die goeie nuus kan kry, dat hulle dit kan deel wees van 'n aanbidding en geleentheid waar hulle God kan ontmoet, waar hulle God kan sien as 'n geloofsfamilie waar mense hulle dien. Dit wat vir jou belangrik is, jou skat is, daarin gaan jou geld ook. Vers 22 sê hy, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou hele liggaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal jou hele liggaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? Hierdie woord wat in die Grieks gebruik word vir goed, is eintlik haplos. En in die New International Version in die onderkant sal, as jy enigiemand van julle hom lees op die oomblik, sal daar onder staan, hierdie woord in die Grieks verwys eintlik na vrygewigheid. Hierdie woord het verskillende maniere om gebruik te word in die Griekse taal. Een van die maniere is om te sê, dit is 'n single focus. As jou oog 'n single focus het, as hy eg is, as hy gesond is 'n klomp van die ander vertalings daarvan. As jou oog goed is, en dan soos wat die New International Version dit verduidelik, as jou oog vrygewig is, gaan jou hele lewe en jou hele liggaam vrygewig wees. Die teenoorgestelde daarvan sê hy, as jou oog sleg is, dan is hy besig om terug te hou en is jou hele liggaam dood. As mens kyk na die dooie see, een van die mooiste kenmerke van dit is die feit dat die dooie see gaan nooit uit nie, hy ontvang net, hy kry net. En daar's niks wat lewe daar binne nie. Iets wat lewe nodig het nodig om uit te beweeg weer na verder. Jesus sê as jy vrygewig is daar 'n manier is waarin jy kan uitgee vir ander, dan is jou liggaam gesond. 'n Liggaam wat stikkend is en wat siek is, ontvang net. Dit is belangrik dat hierdie gedeelte in hierdie skrifgedeelte is, agter die gedeelte wat hy nou net gesê het van, daar waar jou hart is en waar jou skat is, dit is waar jy weet wat vir jou belangrik is. Wat daarna toe lei is om te weet dat as jy fokus op die verkeerde goed, wat dood bring, dan gaan jou hele liggaam en lewe doodgaan. So fokus op die regte goed, maak jou oop vir dit wat vir jou vrygewigheid gaan gee, wat uitvloei na ander, sodat jy die voordeel daarin kan vind. Dan gaan hy aan in vers 24 om te sê, niemand kan vir 2 baase tegelyk werk nie. Hy sal of vir die een minder ag en die ander een hoër, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daar's al soveel keer geleenthede gewees waar enigiemand wat al meer as een werk moes gehad het vir jou sal kan sê, daar's altyd een werk wat so half makliker is, lekkerder is, beter is, waar jou hart en jou passie eintlik is, wat dit maklik maak om by daai werk op te daag en in te sit. En is maklik as daardie baas vir jou vra om ekstra te doen, dat jy sal sê ja. Die tweede werk, wat nie vir jou so lekker is en wat jy nie so baie in belang stel nie, is so, hy kry my laaste. En die hartseer is daarvan is, partykeer het ons almal, en ek dink nie partykeer nie, ek dink almal van ons voel partykeer asof ons meer as een werk het. Ons het ons werk, wat ons vir geld kry en so aan, ons het ons huishoudings, wat ons daar 'n volle werk het, as 'n ma of 'n pa, en kinders moet ook hulle werkies doen. En ergens in hierdie proses is daar 'n gedeelte wat afgeskeep word. Partykeer het jy nodig om soveel tyd by die werk in te sit, dat jy by jou huis se werk nie kan uitkom nie. Waar jou familie agtergelaat word. Waar hulle swaar trek. Maar jy kan nie vir albei eweveel gee, die beste van jouself gee, ten alle tye nie. Jesus is so bewus daarvan, hy sê nie vir, miskien dalk is jy uitgesonder om in hierdie geval dalk nie 2 gode te kan aanbid nie. Hy sê dit is 'n feit. Jy kan nie dieselfde loyaliteit hê teenoor 2 nie. In hierdie gedeelte gebruik hulle die Arameese woord vir geld, mammon. Hulle vertaal dit nie, want daar is ook 'n god in daardie area wat mammon was, wat die god van rykdom en wat geld is.
Hulle gebruik spesifiek, Matteus gebruik hierdie woord spesifiek, om vir hulle te wys dat hierdie skatte wat jy dink vir jou belangrik is, hierdie werk, kan vir jou 'n afgod word, wat sy plek inneem van God in jou lewe. Jesus is baie ernstig hieroor, hy is nie besig om doekies om te draai nie, hy wys vir hulle direk, hierdie is 'n groot slaggat, waarin jy kan trap. Herinner jou, maak seker jou skat is die regte ding. Moenie op die verkeerde goed fokus nie. En dan gaan hy aan na die laaste gedeelte toe van vers 25 af. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie 'n skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle het al deur hom te bekommer oor sy lewe met 1 enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op, nou groei die lelies in die veld. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van julle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie? Julle klein gelowiges. As God dan vers 31. Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog, dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en die wil van God, en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Wanneer Jesus met sy disippels en met 'n menigte mense praat oor dit wat vir jou belangrik is, jou skatte, weet hy dat daar is verantwoordelikhede. Hy weet daar is geleenthede wat mense hier goed kan bymekaar maak. En hy probeer hulle lei in 'n rigting wat vir hulle goed is, vir hulle harte goed is, en vir die koninkryk van God goed is. Hy nooi hulle uit om te sê, nie moenie dit bymekaar maak nie, maar wanneer jy bymekaar maak, waarvoor? En deur dit te doen, herinner hy hulle aan wie hulle is. Wanneer ons praat oor vrygewigheid, het dit te doen met ons koppe, ons harte en ons hande. Want dit waar ons koppe oor dink, is die dinge wat ons die hele tyd besig is om te rumineer oor, wat ons besig is om op die ou einde uit te laat gee, en wat in ons harte van oorloop. Maar dit bepaal ook wat ons gaan doen met ons hande. Wanneer Jesus sê, kyk na jou skatte, sê hy vir jou ook, in die eerste plek, waaroor bekommer jy? Want as jy skatte bymekaar maak, doen jy dit omdat jy bekommerd is oor iets wat jy op die oomblik voel 'n leemte is. Wanneer ons praat oor vrygewigheid, is die eerste belangrikste ding wat ons moet weet, is dit gaan definitief oor hoe ons dink oor dinge, ons besittings, ons geld, ons tyd, al daai dinge, maar ook hoe ons dink oor God. Is God 'n Vader wat vir jou sorg? Is God 'n Vader wat vrygewig is, wat jy voel jy het soveel ontvang? Alles waarvan jy kan eet in Genesis, 'n redder op 'n kruis wat jou vry maak, 'n lewe in oorvloed tot in die hiernamaals. Is God 'n Vader wat vir jou gee? Hoe dink jy oor God? Want dit bepaal oor hoe jy voel oor hierdie dinge. As jy dink God is vrygewig en dat hy gee en hy versorg altyd en hy sal altyd daar wees vir jou, is dit partykeer makliker om hande oop te hê. Dit is partykeer makliker om vrygewig te leef en te gee, want jy weet die Here gaan ergens nog weer 'n keer jou weer versorg. Dit is makliker om te vertrou. Dit is makliker om te fokus op dit wat vir jou belangrik is. Want dit hoe ek dink oor God bepaal hoe ek voel oor hierdie dinge, en ek weet dit het nie waarde nie.
En dit maak dat my hande dan kan gaan werk aan die dinge wat belangrik is. Ek kan sorg, ek kan gee, ek kan doen wat nodig is sodat hierdie koninkryk gebou kan word. Wanneer ek dink dat God is nie werklik betroubaar nie, dat ek nie oortuig is hy is vir my lief nie, is dit baie moeilik om dan te kan voel dat alles wat op hierdie aarde is, moet ek nie self by mekaar maak nie. Want jou kop gaan dadelik gaan, maar die Here gaan my nie dit doen nie, so ek het nodig om goeders in plek te sit. Ek het nodig om hierdie goeders by mekaar te maak, sodat ek okay gaan wees. Dit gaan maak dat ek baie harder werk, minder rus, minder tyd saam met familie spandeer, want ek het nodig om hierdie goeders te doen, sodat ek kan sorg vir hulle. Die manier hoe ek dink oor God, bepaal hoe ek op die einde voel oor alles in my lewe, en wat ek doen as gevolg daarvan. So Jesus vra vir jou, waarop fokus jy? Waar is jou skat? Is jou hart eerste die koninkryk van God? En dit kan jy net beantwoord as jy oortuig is dat God is vir jou lief. Dat jy oortuig is God sorg vir jou. Dat jy oortuig is dat daar is niks in hierdie wêreld wat jy ooit sal kan benodig nie, want God het dit al reeds vir jou gegee. En hy gaan na jou kyk. Is jou mandjie leeg of is jou mandjie vol? Dit was my altyd so mooi gewees. Eerste was dit die halwe sent en toe word dit die 1 sent en ek dink dit het later die 10 sent geword, waarop daar 2 mossies altyd was in ons geldeenheid. En dit was altyd vir my mooi dat dit die kleinste hoeveelheid was, want as jy oral die hele tyd hulle optel, op die ou einde gaan jou mandjie begin vol word. Maar aanvanklik as jy net 1 10 sentjie hierin het of 1 sentjie hierin het, voel jou mandjie vir jou nogal leeg. En die wonder vir my van dit was as ons letterlik in ons beursies elke dag myself kan herinner, daar's 'n mossie op 'n klein sentjie. As ek 'n hele mandjie vol van hierdie bymekaar gemaak het, tel dit op. Vandag beleef ons elkeen 'n blessing of 'n seën van die Here. En dit voel dalk soos 'n klein 10 sentjie, 'n mossie. Dit voel nie asof dit veel is nie. Maar as ons mandjies sou vol maak met al die seën wat die Here werklik elke dag vir ons gee, gaan ons mandjies vol bymekaar maak. Want dis die God wat ons dien. Hy gaan nie terughou nie. Hy gaan nie vir jou sê nee, ek gee vir jou net genoeg en jy moet voel asof dit nie genoeg is nie. Ons gaan mandjies vol hê. Van die getuienis in die vroeë kerk toe die volgelinge net begin het om by mekaar te kom en hulle was nog nie 'n werklike geloof op daardie stadium nie, was van die getuienis van mense wat ongelowig was, buitengewoon. Ek wil vir julle 2 gelees. Die eerste ene is van Lucian. Ekskuus dat ek net gou daai reg kry. Die eerste ene is van Lucian. Hy is 'n vader gewees wat in 120 tot 192 na Christus was. En hy sê die volgende: It is incredible to see the fervor with which the people of that religion, daardie gelowiges van Galilea af, help each other in their wants. They spare nothing. Later Julian Apostate, hy het in 330 na Christus, het hy die keiser geword en hy sê, their success, hierdie mense wat glo, lies in their charity to strangers. The pious Galileans support not only their own poor, but also us as well. Een van die grootste maniere hoe mense wat nie vir God geken het nie, ontdek het wie hy is deur gelowiges wat met vrygewigheid hande oop na ander mense gekyk het. Omgegee het, want hulle skatte was die koninkryk van God, nie dit wat hulle sakke vol maak nie. Ek wil jou uitnooi, ons gaan die volgende klompie weke praat oor hoe lyk dit om mandjies vol te leef. En vanoggend staan ons stil by, is jou mandjie leeg of is jou mandjie vol? Want dit begin by hoe ons dink oor God, hoe ons hom beleef en wat ons dan voel van daar af. Om te kan kyk of ons mandjies kan sien as mandjies wat vol is. My uitnodiging hierdie week in ons praktiese gedeelte, as ek 'n huisgeloof gedeelte vir ons kan gee,
Ons het almal mandjies en as jy een in jou huis het, wil ek jou uit gaan nooi om 'n mandjie te kry wat leeg is aan die begin van die week. Begin vandag kry jou mandjie en maak seker hy is op jou tafel waar jy eet of by jou voordeur en begin elke dag goeders daarin sit oor wat die Here vir jou gegee het. Dis soos 'n gratitude jar, maar dis nou 'n mandjie en begin skryf en as dit nodig is, maak klomp briefies wat jy al net maklik daar kan staan en sê gesondheid, my kinders, voedsel vandag, my huis wat vandag kom betaal word. Begin om jou mandjie vol te maak vandag en kyk hoe word hy vol deur die week. Ek beloof jou mandjie gaan nie leeg wees aan die einde van hierdie week nie. Maar omdat ons dit nie sien nie, beleef ons dit nie en dink ons mandjies is leeg. 'n Ander gedagte wat ek gehad het, as jy nie met 'n mandjie in jou huis het nie, maar kyk of jy 10 sent kan vind in die lewe. Ek het een gaan soek in my pa se ou munte versameling. Ek hou hom nou in my beursie. En elke keer as ek hom sien, herinner ek my dat die Here sorg. Op klein maniertjies en hulle almal tel op. Word bewus dat jou mandjie nie leeg is nie, maar dat hy vol is. Kom ons sluit ons oë. Here, dankie dat ons 'n God kan dien wat vrygewig is, wat nie terughou nie, wat alles gee. Here, en help ons, want as mense is dit moeilik. U weet dat dit so moeilik is om U te dien terwyl die wêreld op ons skree en vir ons alles vra. En dan wil ons terughou, Here, want ons is bekommerd, ons is gestres, ons is angstig, ons is onseker en ons is net mense. Here, maar ek vra dat U vir ons juis nou sal wys hoe meer vrygewig te leef, meer te leef soos wat U leef, om meer in die voetspore te trap. Here, help ons om hierdie week bewus te word van die feit dat ons mandjies nie leeg is nie, maar vol is. Dat ons so leef uit hierdie vol mandjies uit, dat ander U sal raak sien as 'n Vader wat versorg en wat gee, sodat hulle ook U kan dien as 'n Vader. Here, help ons om aan mekaar te aan te moedig hierin, mekaar op te bou hiermee, mekaar verantwoordelik te hou hiervoor, Here. Maar dat ons sagkens by mekaar kan leer hoe om U te dien. En nie alle ander dinge van hierdie wêreld nie. Dankie, Here, vir mandjies wat vol is. Amen. Geliefdes, ons gaan nou 'n lied sing. Die lied se naam is Gratitude. Jy is welkom as jy hom ken om saam te sing, anders kan jy eers net luister. Op 'n stadium in die lied sê hy vir hom, ek kan nie anders nie, ek moet opstaan. Ek moet opstaan en my hande lig. En as jy op daardie stadium voel, jy moet opstaan en jou hande lig, en ek wil amper sê, asseblief staan op en lig jou hande. Want God gee in oorvloed en ons kan nie anders as om God te prys daarvoor nie. Ons sing nou vir ons lied, Gratitude. Fall short, I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again. So that I have is the hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
child, we lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of your songs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, don't you get shy. We lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of your songs. Get up and praise the So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. You know it's not much, nothing else fit for a king, except for our hearts singing hallelujah, Ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Nou wil ek gou sê, ek het nou verskriklik vals gesing. Die feit dat dit partykeer gebeur is okay. Ons kan nog steeds die Here dien in die hart waarmee dit saak maak, dit maak nie saak of dit perfek is of nie. Dit wat ons gee is dalk nie vir jou die meeste wat jy kan gee nie, dit is jou hart. As jy bereid is om ons nou te help om die Here te dien, wil ek jou uitnooi, staan op asseblief, beweeg jy na vore toe. Jy hoef niks spesiaal te kan doen nie, jy staan net op en help ons. Ons dien nou die Here met ons offergawes. Kom ons sluit ons oë. Here, dankie dat ons nou kon gee. Dat ons kan oefen om soos U vrygewig te wees. Here, dankie dat U ons bewus daarvan maak dat ons mandjies is nie leeg nie, Here, dat dit vol is. Here, mag ons werklik so leef in hierdie week, dat ons elke dag as ons sien ons mandjies vol word, U eer, U prys, U naam groot maak. Here, mag U dit ook gebruik, dat ander versorg kan word, dat ander U liefde kan beleef, op 'n tasbare manier. Here, mag ons getuies wees van 'n God wat vrygewig en oorvloed gee, wat vir ons goed is. En mag ander U leer ken as dieselfde Vader. Dankie, Here. Amen. Geliefdes, kom ons staan saam en ons sing ons laaste lied. Hear my
Ontvang die seën van die Here, gaan in vrede. Die Here is voor jou om die paai vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer en die Here is langs jou om saam met jou hierdie pad te stap. Die Here is onder jou om jou te vang wanneer jy val. Die Here is reg rondom jou om jou te omvou met sy liefde. Die Here is bo jou om jou ryklik te seën en die Here is binne jou, om jou te lei in wysheid en jou bewus te maak van sy teenwoordigheid. Amen.